Is jy spyt jy het rugby gespeel of? Genigtig, my vriend. Die waardes wat rugby my geleer het, sal ek ewig dankbaar voor wees. En as ek dit kon oordoen, sou ek dit nie verander het nie. Ek dink dit wat rugby gedoen het vir nie net vir my nie, maar vir my gesin. Ek meen, die verhouding wat dit gered het tussen my en my pa. Al sit nou deur 'n nekbreek, frats ongeluk. Ek sal dit ewig dankbaar wees en as mense my nou nog vra, soos Kobens, sal jy ongeluk wil omdraai, sal jy dit verander? Wie hoekom rugby? Dat ek elke liewe keer dit oor en oor kies. Al is dit erg, want kom ek stel dit so, die mense wat ek nou uit daardie ongeluk uitgeword het, sal die Kobben voor die ongeluk nooit geword het nie. Ek meen, as ek daardie dag op die veld oorlede was, weet ek nie eens of ek sou hemel toe gaan nie, en ek is eerlik. Die Here het vir my tweede kans gegee. En ek dink as my liggaam net 'n vessel is en die Here gee net eintlik om oor my siel, soos wat die Here my wil huis toe bring. Ek dink nie ek sal so ietsie kan ontsnap nie. So ek dink dit sou op een of ander manier gebeur het. Kom ek stel dit soos, ek nie my nek gebreek het nie, sou ek heel waarskynlik na Merensky toe gegaan het, hoërskool waar ek baie lief was op daardie stadium, naby Modjadji Kloof. En ek is baie seker Kobben sou 'n bakkie afgeskryf het en ek is baie, baie seker ou Kobben sou definitief 'n meisie swanger gemaak het op skool en ek meen 'n enkel lopende ma agtergelaat het, want ek was mal oor drink en bestuur, tekkie, ek meen, ek het my ma se kar gesteel en dan want ja.